Goeiemôre. Paulus het baie te sê oor Jesus. Oor dit wat hy van hom ontvang het. En in hierdie erkenning dat hy van die Here ontvang het, gee hy vir ons eintlik die bevestiging dat hy nie hierdie dinge uit homself probeer bereik het nie. Die dinge wat ek van praat, is sy uitlatings oor Jesus, sy openbaring van Jesus, sy verduideliking oor waarom Jesus na die aarde gekom het. In 2 Korintiërs 4 vers 1 sê hy: God het hom oor ons ontferm en hierdie bediening aan ons opgedra. Die ou vertaling sê ons het hierdie bediening van hom ontvang. En ek dink vir elke mens, en besonder dan ook vir elke predikant, is dit belangrik om te kan bely dat die bediening ontvang is, aan hom gegee is, aan hom opgedra is deur God die Vader. Hierdie bediening van die boodskap van Christus is nie iets wat noodwendig net in 'n mens se verstand lê nie. Ja, jy kan dit studeer, jy kan baie boeke oor hom lees, jy kan die Bybel leer ken, maar op die ou einde moet die predikant kan sê dit is iets wat hy van die Here ontvang het, iets wat aan hom opgedra is. Want dit is eintlik elke predikant se behoud, dat dit wat hy sê, dit wat hy doen, nie net uit homself kom nie. Dit is nie net kognitief nie, maar dit is geestelik. En daarom wil ek ook vandag vir jou sê, jy is miskien nou nie 'n predikant nie, maar weet jy, jy het net dieselfde voorreg om Jesus te ken, om Jesus te beleef, om oor hom te getuig en die waarhede wat aan jou opgedra is, ook aan ander en aan jouself te bevestig. Paulus sê hy het dit van die Here ontvang. En elke mens wat vandag bereid is om namens Christus te praat, om hom te verteenwoordig, kan maar sê hy het dit van die Here ontvang. Daar is so baie dinge wat ons van hom ontvang het, en ons gaan in die volgende paar dae bietjie kyk na nog 'n paar. Mooi dag.